Nog. Nee, maar niet één druppeltje, jong. Nee. Eén ding wat jij moet doen. Eén ding. Steekbek aan je gebring die oelgepeeg brandewijn. Mense, welkom na Steekbek. My naam is Nick. Die is aangebring die Olofberg Brandewijn so leer as so salig op die tong. Vandag het ons die bekende, die prachtige Denise Newman. Denise, welkom. Hi Nick, hallo. Lekker om jou te sien en te ontmoet uiteindelik, so ja. Ek is jammer, mami. Ek wil mami die pijn en die vernedering spaar, maar ek kan het nie meer alleen doen. Ek is te swak. Ek het probeer om jou te vergewe, ek het. Was dit wat ek dink dit was? Oeh, en die brandewijn lyk pas. Jou ook, welkom weer. Hoe ver jy met warme oes? Man, ek is seker, ek het so Indiese bloed in my, so warme kos, is ek skrik nie vir hulle nie. Ek, okay. Ek is een Russie girl, ek hou van Russies en hulle. Hulle sê, hoe kan jy een toebroodjie eet met kaas en Russie? Het is makkelijk. Ek doen dieselfde. Jy doen het, jy eet nie. Oké, okay. Nou vandag gaan ons een bietjie brand. Ek gaan vir jou daar sê. So ons het hoendervleertjies hier en hier is die saus. Alright, so het begin van nie te sterk en dan gaan het op en op en op. Alright, is jy gereed? Ek is gereed. Righto. So, hier is wat ons aanpak. Nou sê my eers, gaan ons al twee by die selle een begin? Correct. Oké. Okay. Alright. Okay. So, ons gaat dip. Oké. Okay. Ah, sê, mooi. Oké, okay, ons gaat die vleerkie eet en dan gaan ek vir jou een paar vraag. Net oor jou loopbaan en so voort. Alright? Oké. Okay, jy gaat ons. My mond water, so praat gauw. Mooi. Smakelijk. Genoeg, ne? Oké. Jy sal sê, jy is Afrikaanse actrice. Tweetalig. Engels en Afrikaans? Ja, my droomtaal is nog steeds Engels. Aha. Maar ek Afrikaans is vir my lekker op die tong. Ja, ja. En dit betaal jy die onkoste aan die einde van die maand. So. Ja. Ek verstaan. Oké, okay. Hoe het huis ons geproe? Hoe die vleerkie geproe? Die vleerkie het baie lekker geproe, hy is baie sterk nie. Dat is die eerste ene. Hy is redelijk lekker en ek het dit baie geniet, so ja. Okay. Ja. Ons gaat nou met die tweede saus traai. Okay. En dan is hy ene. Okay. Die sausies is, hulle noem hulle superhots, so is jou... Jou Carolina Reaper's en jou Scorpions en so aan. Dus maar, okay. Jy is een risiko, soos jy gesê het, so sal nie te ver vir jou wees nie. Hoopelik. Okay, Denise Newman, laat ons een bykie oor jou theaterloopbaan praat. Ja, wat was die eerste productie by die Baxter wat jy gedoen het? Man, het was ook, het was called Peep Show. En het was oor hoe ouer mense voor kinders. Ek was die kindsin, die oppasser, oppasser, ja. En die ouers het nou voor my en die kind sulke nare goed gesê, en dis hoe kinders leer van hoe sleg die wereld is en wat hulle moet doen en nie moet doen nie, want hulle leer van hulle ouers. Hulle doen nie wat jy sê hulle moet doen nie, hulle doen wat ons wys vir hulle is okay om te doen. En dit was nog 'n belangrike story om te vertel, en dis was my eerste produksie by die, die Baxter Theater. En vir my, as ek aan jou weer gekyk het, hoe jy in jou karakter ingaan, die skill is vir my is wonderlik om te sien op die skerm. So, dankie baie, jy is 'n legend. Ons gaan nou die volgende vleertjie doen, Denise. Okay. Ons kry nou, my tong is aan die vlam, al klaar, maar ons kap maar aan. Ons gaat nou hier met die is nie die kanslinge nie, die is genoem P3, denk ek. Okay. Ek dink hy is die kanslinge uit. Ja, die laaste. Die laaste ene. So ek gaan nie so gretig wees, ek het hom baie gedip, maar
Kom ons probeer hom. Kom ons probeer hom. Okay. Hier gaat ons. Mm. Cheers. Steek ek aan u gebring die Oelberg brandewijn, Solera. Dankie baie. Ons waardeer julle. Denise, hoe is hy saus? Mm. Niet te warm, hy is alright. Mm. Mm. Okay. En hy is geurig. Hy het een lekker smaak. Hy brand nie net nie. Mm. En dis altyd die geheim as hy iets sterk eet. Hy moet nie net brand nie. Hy moet die vlywe moet daar wees. Soort of een bite gee. Ons sien nou Netflix en so aan. Squid Game en Money Heist. Die is die blockbuster Hollywood films nie, of flieke nie. Dink jy dat die Afrikaanse of die Suid-Afrikaanse flieke sal so opblaas of so ontplof wereldwijd? Of dink jy as daar soort of een limit? Of dink jy het kan wereldwijd ontplof? Ek dink dat het kan. Weet jy wat daai goed so gewild maak? Is die bemarking. Hmm. En jy maak die jou Google oop of jou iets oop of jou Facebook of jou sosiale media en daar is hy en nou word die naam in jou kop herspeel die hele tyd en dan gaan kyk jy. Ja. En ek sê nie hulle is sleg nie, maar ek dink Suid-Afrikaners maak beslis besondere goeie werk. En as ons die geld gehad het om dit so te bemark, sal ons kop aan kop staan saam met die internationale flikke. Nou net, is nieuwe materiaal, nieuw materiaal, bekendgestel in New Metro. Mm-hmm. En ek het dit gaan kyk die eerste aand en shoo, dit het flippen kwaai uitgedraai. Dit het so, en materiaal, die eerste een, was een goeie fliek. Ja. En die tweede een staan net so, hy is nie net een komedie of net een drama nie, hy is een mengel. En dit is vir my stories, en dit is een internationale story, dit is een menslike story, dit is oor familie, en dit is oor komedie en een road movie, soos hulle sê, nie? En dis vir my belangrik, dit moet een appeal hê vir amal, nie net vir Suid-Afrikaners nie. En ek dink, ons probleem is, Suid-Afrikaners ondersteun nie Suid-Afrikaanse goed nie. Hy is ook waar. Het is makkeliker om te googlen. Om te sê nee, of Amerikaanse ding te kyk. En Tom Hanks of iemand anders, een groot ster. Van local, ons local. Maar ons moet ons goed ondersteun, want ons staan sterk met internale goed. So, kyk nou vir Barakat. Ja. Barakat is genomineer vir Oscar vir volgende jaar. Ja. So, hy is voorgelê. So ons sal in ek dink Februarie maand hoor of hy dat is mos baie flieke wat voorgestel is. Ja. Van al die verskillende lande, en dit is Suid-Afrikaanse inskrywing, en dan sal ons in Februarie hoor. Maar dit sê vir jou, jy weet, daar is die potentiaal is hier, en om so te sien geword met die mense van die Oscars en die Academy en so voort, daar is iets. So, ek dink die mense, soos jy gesê het, ons moet ondersteun, ons locals ondersteun en voortgaan. En nie wag vir die pirate copy wat opkom nie, mense, hoor julle. Ons het baie hard gewerk om dit op die skerm te sit, so kyk asseblief, gaan kyk in die moviehuis en gaan ondersteun, want ons allemaal lei aan COVID. Ons is nou moeg van COVID. Ja, heeltemal moeg. Jy nog alright? Ek sien die melk is... Hy werk soos een bom. Melk en plain yoghurt. Ja. Ok, hier gaat ons. Okay. Hier is die vierde saus. En smoky en soep. Mm. En hier is, as jy kan sien,
Ik lijk zo'n te eet. Als jij van mij een gerecht moet maken, wat is jouw speciality? Wat zal je van mij maken? Ik kom uit het huis. Mijn man is een baie goeie kok. En hij doet meestal van die kost maak bij die huis. Maar dat is disse wat mijn specialiteit is. Dus of lasagne. En ik kan baie lekker vlees lasagne maak en een groente lasagne maak voor die vegetarians of die vegans. En my ander dis wat ek sal maak is die sondag roast. Met al die veggies wat bykom en die aardappels. Mooi, oké. So, dis die tyd. Jy gaan nie van my bannie sê, want ek moet jou kop, alright? Alright, volgende is die laaste, well, is dit nou die laaste saus? Ek dink is die laaste saus, sê maar so. Laat ons in klim. Ja, dat is 5 en dan is 6 gaan. 6, okay. Maar daar is een verrassing deel. So. Okay. Die is nou die ganslinger. Is dit nou die ganslinger? Die is nou die ganslinger, ja. Okay. Ik zal nou braaf wees, maar... Hij zijn nog altijd in Atlanta. Ja. Nog altijd. Mm-hmm. Southern suburbs, girl. Oké. Oké. Denise, jouw familie, jullie wil nou braai, hoor. Mm-hmm. Wat is die top 5 moedekos items wat jy moet hê? Wel, 3 van dit is die vleis. Dis chops, jy moet chops hê. Daar moet 'n bietjie van 'n hoender wees en daar moet sousies wees. Ja, Suid-Afrikaans. Daar moet 'n worsie wees. So daar is 3 en daar moet 'n slaai wees. Ek hou van vars slaai. My man doen sulke lekker jy pak ook die aardappels in die microgolf en dan sit jy in garlic en gemmer en herb en rissie. En dan draai jy hom toe in die folie en dan gooi jy hom op die vuur om die kole om 'n bietjie brein en rokerig te raak. So ja. Wat maak ons die naweek? Gaan ons nou braai? Hoe gaan dit met die mond? Is dit alright? Jy my is alright. Dis fine. Ek gaan nou 'n slukkie melk vat, hoor. Okay. Hy is reg. Hy is alles reg. Okay. Ons gaan nou akteer. Ons gaan in jou. Okay. Is hy alright? Okay. Ja, ons gaan nou 'n bietjie toneel speel. Ah, is hy? Ja. Okay. Nou dis die laaste een. En die verrassing. Oh. Alright. Oh. So die is 'n atomic bomb. Hier gaat ons. Op die vleertjie. En ons moet die vleertjie klaarmaak. Nee, maar net 1 druppeltjie om. Nee. Jy kan nie die ding doodgooi nie. Okay. Okay. Is hy alright? Wil jy hê ek moet? Okay. Nog. Daar is hy. Daar is hy. Ja. Alright. Yes, laatste is cheers. Cheers. Ek het ons. Bekie soos tips, of met een lighted spirits, bro. Okay, mense, ons is nou by die lughawe. Iemand het die paspoorte gevergeet. Ons gaan nou 'n skiet doen. Dis my vrou, Denise Newman. Ek is Nick, Nicky Boy Wanda. Denise, kan ek my paspoort kry asseblief? Wat bedoel jy? Waar is jou paspoort? Nee, jy het dit gebring. Nee, ek het nie. Jy het gesê, terwyl ons jou huis ge... Nee. In die kar? Nee. Onthou jy, dis in jou laai, in die sakkie, en ek het gesê, wanneer jy jou onderbroekies inpak, moet jy ook die paspoort te bring. Ek het my onderbroekies gevat, maar nie die paspoort nie. Jy het gesê, jy het van my gesê, jy gaan die paspoort vat. Myna, het jy jou na? Nee, jy, dit is al 2 in die sakkie gewees. Nee, luister, as jy nie die paspoort het nie, moet jy na huis toe gaan om het te gaan haal. Is in jou laai, so gaan haal het asseblief. Sê vir jou wat, ek gaan vir jou in die Uber sit huis toe. Nee.
Nee. Ik ga het oom Pieto? Nee. Glad niet. Stress me uit. Ik is graag nog honger. Nou, jij gaat oom Pieto? Nee. Jij gaat bij jou een Uber zitten. Jij gaat die paspoort krijgen. Nee. Kanselier die vlug. Oké, okay, ik ga het nou eens doen. Okay. Ik zal die paspoort gaan. Want ik ga niet. Oké, okay, alright, alright. Ik ga het nou eens. Gaan en haal die paspoorten. Ik is flip, nou terug. Ik, één ding wat jij moet doen, één ding. Paspoort te brengen en jij vergeet hulle bij die huis. Jy skel hier mensen hier oor ons. Asseblief. Ek hulle kan zien. Ja, hoop is my man is kou. Mensen, Denise Newman, dankie. Baie dankie weer dat jy ingekom het. Mijn neus loop nou van haar. Is het sterk? Is het sterk? Ja, hy was sterk geweest, ja. Denise Newman, een sterk pek. Mensen, dankie dat jullie die gekyk het. Denise Newman, dankie dat jy ingekom het. Sê vir die mense, waar kan hulle vir jou sien? Wel, soos jy weet, ek is besig met Suid-Ooster op die oomblik. Ek speel Bridget Jacobs. Ja, en daar is baie drama in my lewe. So kyk Suid-Ooster, kyk net in Kie, 6:30, maandag tot vrijdag. Daar het julle dit, Olof Berg, Solera, dankie aan julle. En ons sal julle weer sien. Tot ziens, tada. Bye bye.